8.500 kinders per dag kry kos. Jy het reg gehoor. Solidariteit Helpende Hand se voedingsprojekte verseker dat 8.500 hongermagies gevoed elke aand in die bed kan klim. Die skokkende waarheid in Suid-Afrika is dat een kind elke 2 dae aan verhongering sterf. Solidariteit Helpende Hand het hierdie enorme humanitêre krisis meer as 'n dekade en 'n half gelede reeds sien kom. En dit is hoekom die Kosblikkie projek toe al van stapel gestuur is. Die projek het aanvanklik 'n handjievol kinders in 11 skole gehelp. Maar vandag verseker ons die welstand van duisende kinders in 103 skole reg oor Suid-Afrika. Hierdie projek bied finansiële bystand aan die skole om kos te gee aan die mees behoeftige kinders in ons land. Solidariteit Helpende Hand het agtergekom die nood raak al hoe groter en daarom is ons Helpjag projek in 2018 begin om die Kosblikkie projek aan te vul. Jagters word jaarliks aangemoedig om van hulle vleis aan die projek te skenk wat dan weer deur ons streek- en takstrukture oor die land uitgedeel word. Helpjag het die afgelope 7 jaar reeds by die 273 ton vleis ingesamel en versprei. Verder het Solidariteit Helpende Hand die Plant Self projek wat gemeenskappe aanmoedig om hulle eie groente en vrugte in koepels te kweek. Daar is reeds 18 van die koepels reg oor die land. Suid-Afrika is een van die top 20 lande wat bydra tot 65% van die wêreld se wanvoeding. Daarom het Solidariteit Helpende Hand 'n verantwoordelikheid om welstand in ons gemeenskappe te bevorder. Die sukses van ons projekte lê juis in ons gemeenskappe wat 'n verskil wil maak en hulle harte oopmaak om hulle eie gemeenskappe te bemagtig en te bou. Jou bydrae bevorder jou gemeenskap. Jou bydrae sal die verskil maak in 'n hongermagie se lewe.